Moenie dat het jou breek nie. Wat ons eerste gaan doen is, ons gaan hierdie story ontbind in faktore, sodat ons die faktore kan kry, dat ons 'n KGV kan kry. Kom ons doen solank dit. Werk asseblief tog saam met my. Vriende, moenie aan die boonste storie verander nie, tensy iets dalk kan uitkanselleer, maar dit gaan bitter min gebeur. Jy kan ook sien dat daai ding nie gaan kan ontbind in faktore nie. So kom ons los hom vir 'n oomblik net so. Alles op en hierdie word x plus 3 x min 1 want die tekens verskil, ons wil aftrek om plus 2 te kry, so die grootste produk gaan daarin wees. Jy gaan nou jou T's doen en alles. Ek gaan nou net so vir 'n oomblik bietjie vinnig hier deur gaan. X plus 3 en kyk nou wat gebeur. Hoe weet ek ek het reg gewerk? Kan jy sien, daar het ek 'n x plus 3 en daar het ek 'n x plus 3, het ek 'n x min 1, daar het ek 'n 1 min x, ek is so fair enough, dit lyk vir my of ek reg ontbind het hier, want hierdie faktore is dieselfde as daai. As jy te veel faktore kry, gaan jy tot in jou derde mag ingaan, so as jy hier verkeerd ontbind het, gaan jy tot in die derde mag gaan, dan gaan jy nog verder gaan nie. Blomme. Wat ek hier gaan doen, is ek gaan 'n tekenverandering doen, en dan gaan ek hierdie story mos nou omdraai. Pas op nou vir daai tekenverandering. Ok. Nou gaan ek regteer maal met die KGV, so die KGV is x plus 3, x min 1. Kom ons kyk of het ons alles, ek het die x plus 3, ek het die x min 1. Ek het die x plus 3, ek het die x min 1. Ok, dis nog alles graad 10 hierdie. Wat weet jy onmiddellik as jy KGV neergeskryf het? Och, mooi! Beperking. Jy beperk jou KGV, so x plus 3 mag nie gelyk wees aan 0 nie, en x min 1 mag nie gelyk wees aan 0 nie. Die goeie vraag is, julle, wat ek met my kaarsesleutel gedoen het. Raai, daar is die beperking, so jy moet hom double check aan die einde, nou moet ons daai wat kom by storiekie doen, want wat eintlik gebeur is, ek maal nou elke van hierdie term, van hierdie goeders, maal ek met die KGV. So ek gaan nou maar net kyk wat kom elke keer by. X plus 3, x min 1, dat lyk vir my niks bygekom nie, maar pas op nou, ek gaan nog steeds skryf 1 net bygekom. Want, sê nou hier was 'n negatief hiervoor, dan moes daai 'n negatief gewees het wat met die hele story daar gemaal is. So ek gaan nou maar die 1 skryf daar, laat jy onthou, dat niks bygekom nie. As daai teken is, moet jy watch. Hierdie is NB, want die teken moet met die hele term gemaal word, met die alles wat daar binnen is, dis hoekom ek het in haakie sit. Dan plus 2, hier so het bygekom, lyk vir my x min 1, is gelyk aan minus 1, en hier so het bygekom een x plus 3. So wat ons hier so het, is x kwadraat plus 4x plus 11, plus 2x min 2, is gelyk aan negatief x negatief 3. So wat ons nou gaan doen, is x kwadraat, 4x, 6x, 7x, 11, 9, 12. 11, 9 en plus 3 is plus 12. Nou, hier kom graad 11 nou in. Hierdie story kan nie ontbind in faktore nie. Ons het 12 en 1, ons het 6 en 2, ons het 4 en 3. Hy kan. Hier gaan jy nou baie keer op 'n antwoord uitkom wat nie kan ontbind in faktore nie. Hoe gaan jy dit dan doen? Die formule. Nie kap nie, vriende, as jy kan, nooit kap nie. Die formule, hierdie ouwkie gaan lekker ontbind in x plus 4, x plus 3, wat gelyk is aan 0, met ander woorde, x is gelyk aan min 4, of x is gelyk aan min 3. Hier is rooi ligte wat flikker. Hoekom? X mag nie gelyk wees aan minus 3 nie. So ek sal hom moet verwerp. Met ander woorde, x is gelyk aan minus 4. Net vinnig 'n paar notas. As ek kry, byvoorbeeld, 0 is gelyk aan 0. Wat weet jy met jou antwoord? Is 0 gelyk aan 0? Ja. Of 3 gelyk aan 3 of 5 gelyk aan 5? Wat is die antwoord? X kan enige iets wees, want 5 gaan altyd gelyk is aan 5 of 0 gaan altyd gelyk is aan 0. As ek kry 3 is gelyk aan minus 2,
Is 3 ooit gelijk aan minus 2? Nee. Geen oplossing. Dan kan jy soms, ek dink dis hulle wat vir my toet al daar, dan kan jy soms die formule gebruik om dit op te los. As hierdie story nie kan factoriseer nie, gaan jy die formule kan gebruik en onthou om jou antwoord te toets teen jou beperking. Wat jy nou gaan doen is die voorbeeld